Goeiedag allemaal van julle, hoop het gaan sommer voor die wind met allemaal. Ons wil vandag bykie kyk na woordprobleme, soos dat ons het in die klas oefen. Ons wil vraag dat julle asseblief bykie by die huis daarna sal kyk, en dat julle dit ook op hierdie manier sal oefen, want dit is die manier waarop ons dit in ons boeken hanteer, en waar ons dit ook op ons witbordjies wekeliks in die klas oefen. Ek begin by ons eerste skyfie. As ons kyk na die skyfie wat sê, een fiets het twee wiele. Hoeveel wiele het drie fietse? Nou graad 1, julle sal onthou in die klas, dan leer ons altyd vir julle, ons teken woordprobleme altyd net met sirkels. Nie omdat ons dink julle nie mooi fietse kan teken nie, maar omdat het net soveel makkeliker is en dis tydbesparend om somme net sirkeltjies te gaan teken. Goed, so ons kyk, een fiets het twee wiele. As ons dan begin, daar is my twee wiele. En daar is belangrik dat ek uit die sirkeltjies uit, uit jou tekening uit, moet ek dadelijk kan gaan sien wat was die sommetjie. So dis belangrik dat jou sirkeltjies so geteken word, dat het nie net kolletjies is nie, dit moet mooi getel kan word, dat jy vrou dadelijk kan tel, o, maar kyk, hier is een fiets en een fiets het twee wiele. Goed, kom ons gaan dan aan. Nou is my vraagie, hoeveel wiele het drie fietse dan? So ek het my eerste fiets, so twee wiele gaan teken. Nou gaan ek aan. My tweede fiets, het dan nog twee wiele, en my derde fiets, het ook twee wiele. Van hieraf kan ek nou makkelijk gaan tel. Goed, fiets nummer 1, fiets nummer 2, fiets nummer 3. So ek teken nie al die sirkelkies om net op een hoop nie, ek moet kan sien dat het 1, 2, 3 fietse is. Van daar af, kan ek nou makkelijk een sommetjie gaan skryf. So wanneer ons nou begin om ons sommetjies te skryf, want nou gaan ons nie meer net teken nie, ons moet nou gaan sê, wat was die som vir hierdie fiets, vir hierdie tekening wat ons gemaakt het, excuse. So dit gaan dan beteken, ek het 2 plus nog 2 plus nog 2, want onthou, elke fiets het 2 wiele. So 2 plus 2 plus 2 is dan gelijk aan 6 wiele. Onthou dis belangrik, dat dit waarmee ek werk, dit wat ek bezig is om te tel, moet altyd aan die einde van my antwoord kom. So ons het gesê, 2 wiele plus 2 wiele plus 2 wiele is dan gelijk aan 6 wiele. Goed, kom ons kyk gou die volgende sommetjie. Hoeveel pote het 'n hond? Dan het ek daar gaan teken, 4. Een hond het 4 pote. Nou is my vraagie, maar hoeveel pote het 2 honde? Nou kan ek op 'n nuwe lyntjie of op 'n nuwe paadjie of 'n spasie ooplos tussen my 4 sirkeltjies, my volgende hond se 4 pote gaan teken. En nou kan ek sien die boonste ry is my eerste hond en die onderste ry is my tweede hond. So ek kan nou van hieraf 'n sommetjie gaan maak, want onthou dis belangrik dat ek moet 'n sommetjie skryf. En my sommetjie hier gaan dan wees 4 plus 4 is gelijk aan 8 pote. Wanneer ons hierdie werkies merk, sal dit dan nou wees, ek gaan 'n punt kry vir een hond vir die boonste 4 sirkels, nog 'n punt vir die onderste 4 sirkels. 'N punt vir my sommetjie, 'n punt vir my antwoord wat 8 is en dan ook 'n punt vir die woordjie pote. So so sommetjie tel 5 punte. Onthou maatjies, 'n ander woord vir skryf 'n som is 'n getalsin. So as juffrou sê, skryf die getalsin, dan sal dit wees die sommetjie. 4 plus 4 is gelijk aan 8. Nog 'n sommetjie. Hoeveel tone het jy? En dan vraag, hoeveel tone het twee maats saam? Nou, voor ek twee maatse tone kan gaan uitwerk, moet ek daarom eers self weet, ek het 10 tone. So as ek my eie 10 tone gaan teken het, dan kan ek vra my hoeveel het twee maatjies saam. Dan is dit makkelijk, ek teken nog 'n maatjie, se 10 tone. En van daar af kan ek dan 'n getal sin of 'n sommetjie gaan skryf, wat dan sal wees 10 plus 10 is gelijk aan 20 tone. My volgende som. Ek het 5 appels.
daar is my 5 appels. Oeh, nou is het baie lekker. Nou eet ek 2 appels op. Nou baie belangrik hier om te onthou graad 1. Ek mag mos nie die 2 appels wat ek op eet gaan uitvee nie. Sê nou maar ek eet appels wat ek op eet, of my hond kou dit, of ek verloor dit, of ek gee dit weg, of as ek met geld begin werk, ek sê ek gee vir iemand geld weg. Dit waarmee ek begin het, moet nog steeds daar bly. En dit wat ek weggee of opeet, trek ek dan mos net dood. Want, wat het juffrou gesê? Uit dit uit wat jy geteken het, moet ek dadelijk kan sien wat is my getalsin of my sommetjies. So nou kan ek sien, ek het 3 appels oor. En as ek van daar af 'n sommetjie moet gaan skryf, dan is dit baie makkelijk om te sien. Ek het 5 appels gehad, ek het 2 opgeëet, en my antwoord is, daar bly 3 appels oor. Goed, kom ons kyk na 'n laaste som. Ek maak 3 koppies tee. Ek drink 1, mama drink 1, en papa drink 1. Hoeveel is oor? Nou het juffrou vir jou dit met verskillende kleure gaan doen. Jy kan byvoorbeeld deur die koppie tee wat jy drink, 'n streepie trek. Die een wat mama drink, kan jy 'n kruisie oormaak. En die een wat papa drink, kan jy dalk 'n streepie maak wat na die ander kant toe wys. Of, jy kan 3 streepies maak, elkeen in 'n ander kleur, sodat jy kan sien wat is jou som. Ek het daar gaan skryf. Goed, ek drink 1 van die koppies tee, toe trek ek om dood. Toe sê ek, mama drink 1, toe gebruik ek 'n ander kleur om dood te trek. En papa drink 1, weer met 'n ander kleur. Hoekom ek verskillende kleure gebruik, is sodat ek op die ouende my som kan gaan skryf en nie gaan sê, 3 minus 3 is gelijk aan 0 nie. Maar ek moet soos wat elke koppie tee gedrink word, moet ek hom gaan aftrek of minus. So my som sal dan wees 3 minus 1 minus 1 minus 1. Is gelijk aan 0 koppies tee wat oorbly. Goed, julle kan lekker van hierdie sommetjies gaan oefen. Volgende week sal ons weer vir julle 'n paar nuwe woordprobleme opsit wat julle kan gaan oefen. Dankie maatjies, lekker bly, lekker werk. Totsiens.